of jy het 'n lekker naweek gehad. 1 Petrus 3 vers 15. In julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. 'n Christen sonder hoop is soos 'n pizza sonder kaas. Dis nie heeltemal dieselfde ding nie. En bottom line is, die konteks van hierdie skrifgedeelte gaan oor Petrus wat skryf, moenie bang wees vir ander mense nie. Jy moet net vir Christus eerbied en ontzag hê. En ons kan dit maklik in ons het vat na ons huidige toestand en ons huidige situasie toe en sê, waarvoor het jy 'n heilige ontzag en 'n heilige eerbied op hierdie stadium? Wat is dit wat jou lewe definieer, wat die grootste rol in jou lewe speel? Wat is dit? En ek wil my verstout om te sê dat meeste van ons tans besig is om te struggle met hierdie hele lockdown storie. So jou gedagtes en alles wat jy doen is totaal al opgeneem met dit. Daar's niks anders te wat vir jou saak maak. Jy is elke dag besig om nuwe statistieke, nuwe goeders te lees, nuwe nuus, nuwe sterftegetalle en dis al waarmee jy besig hou. Jy het 'n heilige ontzag vir hierdie virus ontwikkel. Terwyl jy as Christen veronderstel is om 'n hoop in jou hart te hê. Hoop wat sê dat, Here, maak nie saak wat gebeur nie, my vertroue is op U. Ek is nie in ontkenning nie, die wêreld is die mekaar, die virus saai verwoesting, ekonomies, mense se lewens, fisies, dit is 'n realiteit. Maar my hoop bly in Christus. En as mense met jou te doen het, moet jy vir hulle kan verduidelik hoekom jy hoop. Hoekom hoop jy? My hele lewe behoort aan Christus. My hele lewe is in sy hande. Ek het heilige ontzag vir hom. Ek het eerbied vir hom, want hy is die een wat my lewe gee. En ek vertrou op hom vir alles wat ek het en vir my toekoms. Hoop jy 'n lekker dag. Bye bye.